Sjoe, Lourens, goeiedag. Dis vir my so lekker om hier by jou te kuier weer. Dis vir my altyd 'n voorreg om by jou te kom. Luisteraars, familie, ek moet net vir julle sê, ons het 'n pragtige storie om vir julle te vertel, 'n getuie. Lourens, ons het al 'n mooi getuie van wat die Here gedoen het in ons lewe en in jou lewe spesifiek dan, hè. Ons is baie geseënd. Ja. Ons Here het vir ons ongelooflike getuienis gebring. Ja. So die agtergrond julle is dat ons die voorreg het om Mighty Men aan te bied. En eers wil ons net die Here dank vir hom Angus. Angus Buchan en die wonderlike werk wat hy doen met Mighty Men nou, Lourens. Oor dekades nou al het ons getuies van honderde, duisende mans wat hulle harte vir die Here gegee het en vrouens wat getuig oor hoe die man se lewens verander het en hoe hulle 'n nuwe man in die huis dan gekry het. Maar ons storie gaan oor ons eie Mighty Men hierso by Klipspringer Lodge. En dit het begin met 'n woord hierso in 2023 wat ons in die kerk gehad het, waar die Here vir my 'n profetiese woord gegee het, wat gegaan het oor die leeu van Juda wat gaan brul oor ons oorwinnings. En dat saam met daardie woorde toe gekom het dat daar laat reën gaan wees en dat daar that there will be cattle on a thousand hills, né? En so het ons toe op die tema besluit vir die 2024 konferensie hier by jou, Lourens, by Klipspringer Lodge, wat die tema uit Joël 3 uitgekom het. Nou ek het presies die hemp aan vandag waarop agter staan Joël 3 vers 16, waar ons gepraat het wat sê ja, die leeu gaan brul, en dis die tema van die hele leeu van Juda dan. En ons het toe besluit op die tema vir die konferensie hierso. Nou die storie is dit, en ek gaan vir dit oorgee na hierdie vir jou, Lourens, dan is dat op daardie aand, die 25ste Oktober van 2024, het ek die voorreg gehad net hier buite om met die mense te praat oor die brul van die leeu van Juda as die teken van die een Jesus Christus, seun van God, wat natuurlik gesterf het, opgestaan het uit die dood uit, om vir ons die prys te betaal het van ons sondeskuld. En so praat ons daai aand daaroor. En ons het afgesluit die aand, Lourens, en toe is jy hier weg nadat ons oor die leeu gepreek het. En ek dink jy kan nou vir ons vertel wat toe gebeur het met jou, Lourens. Nee, baie dankie. Ek het die aand toe nou hierso die diens bygewoon en die Here het deur jou, Johan, met my gepraat en so is ek die aand op pad huis toe, waar ek op die grondpad ry, waar ek sou links draai, ag, regs draai op die grondpad, en die Heilige Gees stuur my op 'n ander roete huis toe en die volgende oomblik stuur die Here vir my 'n volgroeide leeumannetjie. 'n Lewende lewendheid. Bring hy die Here vir my 'n leeu deur die Heilige Gees, lei hy vir my die leeu, waar dit vir ons weer 'n teken was. Natuurlik van die leeu van Juda nou. Leeu van Juda, ja. Lourens, ek en jy baie hieroor gepraat uit die aard van die saak uit. Now, one of the things that we always teach our leaders is that God is always speaking. Are we listening? And that God is always confirming His scripture with one or two witnesses. En so noem ek hulle dan padtekens, Lourens, waar ons in die lewe oomblikke het waar ons 'n sin het dat die Here met ons praat en dat ons dit natuurlik dan toets aan die woord van God en dat dit dan vir ons 'n getuie is in ons gees van die Here wat ons praat. So ek wil vir jou vra, daai teken van die leeu daai aand nadat ons gepreek het oor die leeu, moes vir jou so amazing teken gewees het dat die Here God jou sien. Een van sy name is El Roi. Dat hy jou sien, Lourens. Hoe het dit jou lewe geraak? Nee, dit het geweldig my lewe geraak met die situasie waar ek nou in die leeu vasry, waar jou hele liggaam sommer in hoendervleis, heeltemal die hele liggaam in hoendervleis, en so het ek teruggekeer die volgende dag na Mighty Men, na die conference waar ek dit getuig het teenoor julle, waar ons gebid het saam vir die teken. So nee, dit het my lewe drasties verander. Lourens, so toe het ons, dit was toe hierdie radikale getuie in 2024, 2025. Toe het ons nou weer konferensie hierso die 11de tot die 12de September in 2025. En toe bly ons by die tema van die leeu en die laat reën, né? En kan jy onthou, daai stadium het dit verskriklik gereën. Ons het 'n jaar gehad van die grootste reënval. Weet, een van die groot, as 'n boer sê jy dit ook weet, né? Reënvalle. So een van die manne sê toe vir my nou, laas jaar toe ons klaar is met die konferensie, né? Toe die klankmense is die laastes wat hier by Klipspringer weggery het. Toe begin dit reën en ons het daai hele naweek nie gesukkel met die reën nie. Nou, hoe ongelooflik dit is toe dat die Here toe nou weer die laat reën. So dis die leeu, die brul van die leeu van Juda en toe die laat reën bevestig het, né? En hoe dit net aanhou reën het amper vir jaar lank. Ek meen, tot die vloede in die wildtuin. Korrek. Né? So, nee, dit is ongelooflik hoe die Here alles op sy tyd vir ons stuur. Ja. En natuurlik dan hierdie jaar se getye. Julle, dit is absoluut wonderlik. Wat gebeur het op die 23ste Mei, het ons hier op Klipspringer ons eerste vergadering vir hierdie jaar se konferensie. Angus gaan hier wees die 12de en die 13de September is Angus hier by ons, so julle moet asseblief kom. Maar ons het ons eerste vergadering hier by Lawrence saam met jou, het ons dit hier op die, en wat gebeur? Hier is nie een leeu nie, dis die twee leeu's wat hier op die plaas rondloop. Ongelooflik. Die Here stuur vir ons twee leeu's. Nee. Weer eens vir 'n getuienis. Ja, radikaal. Nou, ek wil net vir julle sê, die mense wat nie weet waar Klipspringer Lodge is nie, dis maar so 8 km uit die dorp uit Nelspruit uit. Hier moenie leeu's wees nie. So, hulle is so 75 km van die wildtuin af. Korrek. Né? So om hier leeu's te kry is net absoluut radikaal. Besturings, sturings. Ja. So Lawrence, ek en jy stem saam dan dat ons onomwonde glo dat die Here se hand op ons is, dat die Here se hand op Mighty Men is. And we really want to invite you, men. Mighty Men is from the 11th, 12th and 13th September this year, 2026. It's at Klipspringer Lodge. As jy na die Facebook bladsy kyk van Mighty Men Lowveld, dan sal jy al die details kry. En ons wil julle almal hartlik uitnooi. Kom en ontmoet saam met manne where we will speak about your role as priest, as prophet, and as king in your house. En ek wil vir jou sê, ek is absoluut opgewonde dat die Here ons lewe gaan raak en verander. So groete, seën, ons sien jou by Mighty Men hierdie jaar. Amen.